'N Horisontale krag F word op 'n blok toegepas wat op 'n ruwe horisontale oppervlak geplaas is. Die blok beweeg vanuit rus teen 'n konstante versnelling na regs. Watter stelling is korrek? Die korrekte antwoord is B. Die momentum van die blok neem toe. Volgens Newton se tweede wet is F net gelyk aan die massa maal met die versnelling. Nou as ons net horisontaal kyk, is daar twee kragte wat inwerk op hierdie blok. Daar's die toegepaste krag F na regs en dan is daar die kinetiese wrywingskrag na links. Nou die vraag sê in stelling A dat F gelyk is aan die kinetiese wrywingskrag. As dit waar was, dan is F net gelyk aan 0. En omdat die massa 'n positiewe waarde het, gaan die versnelling dus 0 wees. Maar die vraag sê vir ons dat hierdie blok beweeg teen 'n konstante versnelling. Met ander woorde, A gaan groter wees as 0. En daarom is stelling A verkeerd. Stelling B. Die momentum van die blok neem toe. Nou jy weet, momentum P is gelyk aan die massa van die voorwerp maal met die snelheid van die voorwerp. Die voorwerp beweeg teen 'n konstante versnelling. Met ander woorde, V neem toe. Die massa van die blok bly konstant. Nou as M konstant bly en V neem toe, dan moet P toeneem. Met ander woorde, soos hierdie blok al hoe vinniger beweeg, gaan die momentum toeneem. B is dus die korrekte stelling. Jy weet dat die netto arbeid wat verrig word gelyk is aan die verandering in die kinetiese energie. Nou, hierdie blok beweeg teen 'n konstante versnelling. Met ander woorde, die snelheid neem toe. En soos hierdie blok al hoe vinniger en al hoe vinniger beweeg, gaan die kinetiese energie al hoe groter en groter word. Met ander woorde, die verskil tussen die eindkinetiese energie en die beginkinetiese energie wat 0 was, want die blok het vanuit rus beweeg, beteken dat die waarde van die netto arbeid oor tyd al hoe groter gaan word en dat dit wel 'n positiewe waarde gaan wees. Hierdie gaan met ander woorde nie 0 wees nie. Stelling C is verkeerd. As ons kyk na die kragte wat vertikaal inwerk op hierdie blok, dan is daar net twee. Aan die een kant het ons die normaalkrag en aan die ander kant die gewig. Hierdie twee waardes gaan ewe groot wees, maar teenoorgesteld in rigting. Die normaalkrag is dus nie kleiner as die gewig van die blok nie, hulle is gelyk aan mekaar. Stelling D is dus verkeerd. Aangesien daar dus konstante versnelling is, sal die momentum van die blok toeneem oor tyd. En dit is opsie B.